Hallo julle, baie welkom by die Goeie Boek week 21. Kan jy glo, ons is al klaar met die hele Ou Testament en nou begin ons met die 21ste week waar ons in die Nuwe Testament in beweeg. Die eerste teks wat ons in die Nuwe Testament gaan hanteer is die pragtige Johannes 1. Nou, dis baie interessant eintlik want Jesus se biografie word opgeskryf in die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament, in die 4 evangelies. Elkeen is 'n ander vertelling van Jesus se bediening op aarde, maar hulle almal het dieselfde ding in gemeen. Dit gaan eintlik daaroor dat Jesus homself op 'n wonderbaarlike wyse aan die mens wil kom openbaar. En dan begin Johannes eintlik op die beste plek van hulle almal. Johannes begin nie net ergens by Jesus se lewe nie. Johannes 1 vat dit terug na die begin van tyd toe en selfs daarvoor. Hy sê heel aan die begin, en ons hoor eintlik so 'n bietjie van 'n Genesis 1 ondertoon hierso. Aan die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. En dan maak hy hierdie openbaring, en dan sê hy, Jesus is die een wat van die begin van tyd af, van die heel begin, soos wat ons tyd ken, en God is natuurlik nie gebonde aan tyd nie, was hy al daar gewees, en dat alles het tot hom tot stand gekom. En dan sê hy vir ons die woord, wat self God was, Jesus Christus, het besluit om mens te word, en onder ons te kom woon. Dit is die verhaal van die inkarnasie. Nou, inkarnasie is eintlik makliker verduidelikbaar in die Engels, want as ons die woord incarnation vat, en jy vat die tweede deel van die woord, carnation, dan beteken dit vleeskleurig. En as jy die voorvoegsel aansit, en jy sê incarnational, dan is dit die vlees, en die kleur van vlees, het onder ons kom woon. Hy het een van ons geword. Is ongelooflik dat van die eksegete ook sê, dat Jesus het onder ons kom tabernakel. Hy het onder ons kom tent opslaan en onder ons kom woon. Wat 'n ongelooflike gedagte om te besef, soos Johannes ons terugvat na die Genesis gebeure toe, van hoe Jesus alles geskep het eintlik. Dat daai selfde God besluit het om in mensevorm die lyding te kom verduur, wat ons elke dag moet verduur. Sodat hy kan sê, ek verstaan waartoe jy gaan, my kind. Ek het dit self beleef. Ek het dit self verduur. En soveel meer as wat ons moet verduur. Vir my is een van die ongelooflike goed, as ek Johannes 1 lees, van die inkarnasie van Jesus Christus, dan kom ek baie keer agter hoe mense dit verkeerd verstaan. Baie mense dink dat Jesus is as gevolg van sy kruisdood, en as gevolg van die gehoorsaamheid aan sy Vader, beloon, deur opgehef te word, en aan die regterhand van God geplaas te word, en die status te kry, wat hy toe nou gekry het. So asof, omdat Jesus besluit het om as 'n dienskneg 'n mens te word, en 'n mensevorm aan te kom neem, en omdat Jesus besluit het om die lyding te verduur, wat ek en jy elke dag moet verduur, en meer, omdat hy besluit het om die lydenspad te loop, en deur die kruis te gaan, omdat hy besluit het om die bose te gaan oorwin, en deur God verlate te wees, sodat ek en jy nooit deur God verlate hoef te wees nie. As gevolg daarvan, het God hom laat opstaan, en hom verhef tot die plek, wat bo alle name en alle plekke in die heelal is. Maar dis nie die geval nie. Die waarheid is, dat Jesus was nog altyd op daai plek gewees. Net omdat hy besluit het om 'n plan te kom maak, om die mensdom vir altyd by hom te hê, beteken nie dat hy minder van God was voor dit nie. En dit kom leer Johannes 1 vir ons. Hy kom sê vir ons, Jesus het toe al eintlik alles kom maak. Deur sy hand en deur sy woord het alles tot stand gekom. En dan kom Jesus aarde toe en hy leer vir ons wat dit beteken om gehoorsaam te wees aan sy Vader. Alhoewel hy totaal God en totaal mens was, kom leer hy vir ons en kom wys hy vir ons die weg van om gehoorsaam te wees aan sy Vader. En dan is hy gehoorsaam tot in die dood, en die dood van die kruis. Ons hoef nie te bewonder, as Jesus sê in Johannes 1, dat hy is die lig wat gekom het om die wêreld te verlig.
Hy is die een wat genade gebring het, en hy is die een wat waarheid gebring het. Hoef ons nie te twyfel of dit wel so is nie. Ons kan weet dat Jesus binne sy inkarnasie en die krag wat hy ontvang het om uit die dood uit op te staan, die Almagtige is wat hy beloof. En mag jy, as jy weer Johannes 1 lees, net besef watter krag daar is in Christus se teenwoordigheid in jou lewe. Dieselfde lig word in jou lewe geopenbaar en deur jou lewe geopenbaar. Die genade wat hy aan ons kom betoon het om te sê ons is sy kinders en ons het 'n vrye toegang tot die Vader deur hom, is 'n ongelooflike waarheid. En mag jy besef dat die waarheid wat Jesus vir ons kom leer, is die enigste waarheid wat jy nodig het in jou lewe.